Goeiedag, maats. Het is baie lekker om bij jou te kuier vandag. Ek hoop jy is nog soet en jy pas jezelf op en jy is nog veilig. En ek hoop jy geef jou boeties en sissies en jou papa en mama te veel moeilijkheid nie. Ek het daarom vir jou goeie nuus vandag. Elke dag as jy opstaan in die ochend, is jy een dag nader om weer jou maats te sien. Dink jy, dit gaan wonderlik wees nie. Ek dink jou juffrou is mis jou ook al net so baie as wat ek jou mis. Maar voor ons begin vandag, ons gaan een beetje vandag praat oor eerlijkheid. Kom ons sing twee lekker Engelse liedjies saam, Awesome God en 10,000 Reasons. Our God is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power and love. Our God is an Yeah.
God, dat ons weet dat we hier kan sing, en dat ons kan weer dat u vir ons wysheid en krag en liefde gee. Dankie dat daar ook 10.000 redes is om u te loof en te prys, want u alleen is die een wat vir ons kan help in hierdie tye. U alleen is die een waarin ons kan vashou, en daarom eer ons u, en ons seën u naam, soos het ons gesing het nou in hierdie liedjie. En Vader, ons vra vanmôre dat u ons sal help om te verstaan wat eerlijkheid is, en dat ons met eerlijkheid liefde vir ander mense sal wys. In die naam van Jesus. Amen. Nou maar ons praat oor kinders met karakter. Kinders met karakter wys liefde aan ander met eerlijkheid. Maar kom ons kyk gou-gou wat sê die Bybel vir ons in 2 Korintiërs 8 vers 21. 2 Korintiërs 8 vers 21 sê vir ons die volgende. Luister mooi, wees gou saam met my. Ons moet daarop ingestel wees om korrek op te tree. Nie alleen voor die Here nie, maar ook voor mense. Nie alleen voor die Here nie, maar ook voor mense. Onthou, God kan alles sien, hè? So, wat beteken dit? Kan mense jou regtig vertrou? Vertel altyd die waarheid. So, kom ons kyk gou-gou na hierdie video. Honesty means always telling the truth. Can people trust you? B
Be honest. We always need to tell the truth. Be honest. Can people really trust you? Be honest. We always need to tell the truth. Be honest. Can people really trust you? Like when you drop a nice vase and your mom doesn't see. Do you tell her the truth or do you go, who, me? Just say that you dropped it and mother will say, thank you for telling the truth. I can trust you every day. Be honest. We always need to tell the truth. Be honest. Can people really trust you? Be honest. We always need to tell the truth. Be honest. Can people really trust you? Like when you see a friend get bullied and the teacher comes near. Do you just turn your back as if you didn't even hear? Just tell that nice teacher what you really saw then. And people will trust you if bullying happens again. Be honest. We always need to tell the truth. Be honest. Can people really trust you? Be honest. We always need to tell the truth. Be honest. Can people really trust you? Like when you're doing your schoolwork and you want to cheat. Do you look off your neighbor's paper or let them even take a peek? Just do your own work with integrity. Your teacher will respect your honesty. Be honest. We always need to tell the truth. Be honest. Can people really trust you? Be honest. We always need to tell the truth. Be honest. Can people really trust you? Like when you butt in line and the teacher spies it. Do you say, I'm sorry, or do you blatantly deny it? Just say that you cut and find the end of the line. Then people can trust you every time. Be honest. We always need to tell the truth. Be honest. Can people really trust you? Be honest. We always need to tell the truth. Be honest. Can people really trust you? Goed, so ons moet altyd eerlik wees. We always need to tell the truth. Ons moet altyd die waarheid praat. So, as jy eerlik is, sal mense dit kan sien en ons moet eerlik wees. So, as jy iets gebreek het, sê vir mama, dit was jy gewees. Maar nie iemand anders die skuld gee daarvoor nie. As jy sien iemand word geboelie of jy sien jou boete vir sussie is lelik met mekaar, vertel vir jou vrou, vertel vir jou papa, mama, of wat groot mense, groot mens, die waarheid. Maar nie afkyk as jy toetse skryf nie. Doen jou eie werk. Dit beteken ook, om nie te jok of te steel of te kroek nie. Nou as jy iemand, as jy al, jy het al kaart gespeel. Nou as jy al kaart gespeel het, dan dink ek jy het al een bietjie gekroek. Nou, dit is eintlik ook oneerlik. Dit is nie om eerlik te wees as jy kroek nie, vooral nie met kaart speel. En dan natuurlik moet ons altyd onthou, ons moet altyd die waarheid praat. Maar hoekom is dit belangrik om eerlik te wees? As jy eerlik is, sal mense sien en hulle sal jou begin vertrou. Hulle sal respek hê vir jou. En want dis die regte ding om te doen en jy voel goed daaroor om die regte ding te doen. Dit keer dat die verkeerde persoon gestraf word. En het help ook die persoon wat verkeerd gedoen het om iets te leer. Maar wat gebeur as ons oneerlik is? Mense gaan jou nie meer vertrou nie. En hulle gaan nie respek hê vir jou. Jy gaan al meer moet leens vertel om oneerlikheid weg te steek en jou straf gaan al hoe erger word. Hoe meer jy jok en oneerlik is. Mense gaan begin sê dat jy is eintlik 'n leunaar. Hulle gaan jou name begin noem en jy gaan skaam voel oor die goeders wat jy doen. Daar is 'n prentjie wat altyd wys, I don't trust monkeys, sê die dogtertjie vir die Bobbejaan. En dan sê die Bobbejaan, I do not trust humans. Ha, ons moet mooi daaroor dink. Hoe lyk 'n eerlike persoon? Vertel altyd die waarheid. Dit maak nie saak wat die gevolge daarvan is nie. Dan weet ek baie keer dat jy al vir maats dalk of vir papa of vir mama gejok, omdat jy in die moedigheid uitvou bly. En dan weet ek ook, aan die ander kant was jy al baie keer eerlik geweest, dan het jy straf gekry daarvoor. Maar maats, dit bly nog steeds belangrik, dat jy moet erken as jy verkeerd is. 'n Eerlike persoon kroek nie of steel nie.
En die eerlijke persoon hou beloftes en moedig sy maats aan om ook eerlijk te wees. Ek en jy het keuses om te maak. Ons gedagtes begin nuut maak en nuut dink oor goeders om die goed reg of verkeerd te doen. Ons het elke keer een kans om te besluit om die regte ding te doen. En elke keer as ons reg kies, dan leer ons brein en ons word al makliker om die regte ding te doen. Maar ons kan ook kies om die verkeerde ding te doen. En elke keer as jy kies om te jok of te steel of te kroek, dan leer jy weer jou brein om oneerlik te wees en dan word het al moeiliker om die regte ding te doen. So ek en jy het die keuse elke dag. En al sien mense nie jou oneerlikheid nie, moet jy altyd onthou dat God sien dit elke keer raak. Ons kan niks vir hom wegsteek nie. Dit is soos in die story, die Bybelstory oor eerlikheid. Toe hulle jonger was, het Abraham en Sarah na een ander land toe getrek. En Sarah was een baie, baie mooie vrou gewees. En omdat Abraham bang was dat die koning Abimelech hom sou doodmaak om Sarah vir homself as sy vrou te vat, het Abraham gejok en vir allemaal gesê, Sarah is sy sister. Nou Abimelech het nie die waarheid geweet nie en wou met Sarah trou, maar God het in een droom vir hom gesê dat Sarah eindelijk met Abraham getrouwd is. En Abimelech moes vir Sarah teruggee aan Abraham en sommer een groot klomp geskenke ook. Nou God het vir Abimelech nou beskerm, al het hy nie die waarheid geweet nie. Abraham het nou weer aan die andere kant amper sy vrou verloor, omdat hy gejok het. So, God sou vir Abraham ook beskerm, as hy die waarheid gepraat het. God sou nie toelaat, dat hulle hom doodmaak nie. So, wees altyd eerlik. Kyk een bietjie na hierdie regmerkie. Ons moet seker maak, dat ons so een kan maak, een regmerkie kan sit, agter elkeen van die dinge wat jy dink, doen of sê. Nou, hier is een paar voorbeelde, dink gou gou bietjie. Jy kom een lekkerkie by die snoepie, maar die tannie geef jou te veel kleingeld en jy sien het dadelik raak. Wat doen jy? Gaan jy die kleingeld vir jou hou, die extra geldjes wat jy nou gekry het, of gaan jy dit vir jou vrou teruggee? Jy sien een 20 rand op die vloer lê in die klas, of selfs nou, die deus daar by die huis, lê daar een 20 randjie, nou op mama se kas daar in die kombuis. Wat doen jy? Gaan jy dit vat in jou sak steek, al weet jy, dis nie jou nie, dit kan al iemand anders in wees, of gaan jy vir mama sê, of jy vir sê, ek het hier 20 randjies gekry, jy weet nie wie sin het is nie, maar het is nie jou nie. Of, daar het jy nie vir een speltoets geleer nie, en jy bel vir mama daar van die kamer af, en sê, mama, ek is siek vandag, ek kom nie school toe vandag nie. Want jy weet, vandag gaan mama vir jou een paar spellingtoetse gee. Jy met een paar woorde spel, en jy het nie geleer daarvoor nie. Wat gaan jy doen? Gaan jy die regte ding doen, en vir mama sê, mama, ek het nie geleer nie, of juffrou, ek het nie geleer nie, ek is so jammer, vergewe my asseblief, ek sal volgende keer harder probeer om al my werk te doen en te leer wat ek moes gedoen het. Of jy beloof dan vir mama dat jy jou kamer sal opruim nadat jy jou huiswerk gedoen het, want ons moet ons huiswerk hier by die huis doen, en jy kyk heel dag TV. Is dit reg? Of het jy bykie jou kamer bykie jou skoon gemaakt en vir mama gehelp in die kombuis? Of jy sien een maat iewers in een winkel iets vat en hulle steek het in my sak. Wat gaan jy doen? Gaan jy vir die maat sê, moet eerlik wees, en jou maat sê help? Want dit is wat ons moet doen, met mekaar. Ons moet mekaar help om eerlik te wees, want alleen gaan ons het nie kan recht kry nie. Nou hier is jou uitdaging. Nou sê een bietjie weer vir jouself, en lees een bietjie saam met my gif, en nou hier die uitdaging van jou. Ek daag myself uit. Ek daag ander mense rondom my uit. Moenie jok, steel of kroek nie. Praat altyd die waarheid. En dis belangrik om te onthou. Wees eerlik, want dis die regte ding om te doen, mense sal jou vertrou en respekteer. Kies eerder om elke keer eerlik te wees. God sien alles raak. En onthou my liewe maats, gaan maak een regmerkie agter elke ding wat jy dink, doen of sê. Nou gaan doen dit. Moet jy net sê, jy gaan dit doen nie. Gaan doen dit. Maar ons kom ons sluit af van ons, en ons maak ons oogies toe, en ons bid lekker saam met God. Ons vraag vir om ons te help met eerlikheid. Vader God,
baie dankie dat u my sal help om eerlik te wees. Help my asseblief om nie te jok of te steel of te kroek nie. Ek wil graag eerlik wees, maar het is soms moeilik om die waarheid te praat. Ek weet dat u die weg en die waarheid in die lewe is. Help my deur u Heilige Gees om altyd 'n regmerking te kan sit na alles wat ek gedink, gedoen of gesê het. Ek wil graag hê dat mense my moet vertrou en respekteer omdat ek vir hulle lief is, soos wat u van my verwag. In die naam van Jesus Christus. Amen. Dan kom ons in die volgende liedjie. Ons sê vir Jesus, Lord, I need you. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest, and without you, I fall apart. You're the one that guides my heart.
So Maas, het was een paar lekker om weer saam met jou te keer. Onthou, gaan wees eerlijk, elke keer in alles wat jy doen. En onthou, die Heilige Gees sal jou help. En hy het ook vir ons, vir mamas en papas en juffrouens en boeties en sissies en maats gegee, om mekaar te help, om na mekaar om te sien en seker te maak, dat ons eerlijk is. Jy moet een wonderlijke tyd hê, geniet die week verder, en onthou, gaan wees eerlijk. Sien vir jou volgende keer. Seën en vrede vir jou.